Hierdie is my lewe. Elke mens het 'n unieke familie. Sommige mense bly by albei hulle ouers. Ander bly net by een ouer. Party woon saam met hulle ouma of oupa, of ouma en oupa, 'n tannie of 'n ouer broer of suster. Dit maak nie saak hoe jou familie lyk nie. Wat belangrik is, is dat mense mekaar help en vir mekaar omgee. My naam is Sarah en ek is 'n student. Ek bly saam met my ma en jonger suster. My ma werk hard en ek probeer haar help waar ek kan. Ek hou my kamer netjies en help met klein take in die huis. My suster is nog op skool, so ek help haar soms met huiswerk. Ons probeer elke aand saam eet en oor die dag gesels. Ek hou van kos. In die oggend eet ek gewoonlik 'n broodjie met kaas of pap met melk. Partykeer eet ek eiers met tomaties. Vir middagete eet ek 'n broodjie of rys met vleis en groente. Aandete is gewoonlik 'n vleis soos hoender of vis met groente en 'n stysel soos aartappels of pasta. Ek probeer gesond eet en drink baie water, maar ek hou van sjokolade en koeldrank. Dit is moeilik om nee te sê. Omdat ek 'n student is, spandeer ek baie tyd aan my studies. Dit is belangrik om 'n goeie balans te hê, so ek maak seker dat ek ook rus. Ek hou van sokker en speel dit met my vriende. Dit help my om fiks te bly en stres te verminder. As ek moeg is, luister ek musiek of kyk ek 'n program op televisie. Oor naweke probeer ek saam met my familie of vriende goed doen, soos om 'n braai te hou. Elke mens se lewe lyk anders, maar dis belangrik om 'n goeie balans tussen werk, rus en gesondheid te kry.